Ons is bevoorreg om vir meneer Marthinus Visser, die uitvoerende hoof van Akademia, hier by ons te hê en ons gaan nou met hom verder gesels oor hierdie wonderlike geleentheid wat ons vandag hier bywoon. Boer Media het die aangename voorreg om hierdie geleentheid te kan opneem en hier en daar met mense te kan gesels. Marthinus, ek het nou in die voorafgesprekke vir jou gesê dat ek beskou hierdie as een van die draaipunte in ons volk se geskiedenis en ons het nou met Henk gesels oor, ons praat nou baie oor pype en bakstene en soveel kubieke meter grond wat met so intoe skuif en so intoe skuif, maar uiteindelik as dit alles nou klaar is, dan moet hierdie universiteit bedryf word. En hier moet mense, jong mense toegerus word vir 'n toekoms. En vat ons net so bietjie terug. Die universiteit wat jy hier gaan bou, die jong mens wat jy hier gaan toerus, hoe gaan jy hom toerus en waarvoor gaan jy hom toerus? Ja. Jy raak nou in die hart van Akademia. Ons het 'n klompie jare terug het ons gaan stil sit en vir onsself gevra, hierdie vraag wat jy nou vra, jy weet, wie is ons, wat is ons en wat wil ons bereik? Ja. En ons het dit ingeskryf wat ons nou noem ons bestaansrede en ons visie. Ek dink ek wil vinnig ietsie sê oor die bestaansrede. Asseblief, gaan voort. So ons sê Akademia is 'n Christelike, klassieke, onafhanklike hoër onderwysinstelling. Hoop binnekort as die wette nou reg is, 'n universiteit vanuit die Afrikaanse taal en kultuurgemeenskap wat ook werk ten behoewe of ten bate van daardie gemeenskap. En in dit is 'n klomp groot konsepte wat baie belangrik is vir ons. Die Christelike is vanselfspreeklik, die klassieke verwys daarna dat ons verbind ons nie net tot die opleiding van jong mense nie. Dit wil sê om 'n goeie kwalifikasie te kry om 'n beroep te doen nie. Baie belangrik natuurlik, maar veral ook om die karaktervorming te laat gebeur. En dis baie wat die klassieke beteken. Onafhanklik natuurlik dat ons heeltemal staatsonafhanklik wil wees met betrekking tot befondsing, so ons is selfstandig. En dan soos baie nou verbind tot die Afrikaanse gemeenskap. En dit is hoekom ons sê vanuit, ons het ontstaan vanuit die Afrikaanse gemeenskap en ons werk in verbondenheid vir die voordeel van daardie gemeenskap. Ja. So dis belangrik. En dan ons visie is dan om 'n akademiese tuiste te skep waar beide die denke en die hart gevorm word vir 'n vrye toekoms. So as ons nou sê, wat is die uitkoms wat ons graag wil bereik by Akademia? Dit is belangrik om te sê, Tiaan, alles wat ons hier doen, hierdie enorme dierkampus, mense wat ons aanstel, programme wat ons ontwikkel, studentelewe, kultuur, sport en alles wat daarmee saamgaan, is met een fokus. Is gefokus op een ding en dit is om 'n student hier op te lei en te vorm sodat daardie student 'n betekenisvolle lewe kan hê. In watter omstandigheid of waar ook al is dit is ons gefokus op die student en ter wille van die student. Dit is wat ons by Akademia wil regkry. Marthinus, ons gaan nou, julle gaan baie sooie spit vandag. Iemand het nou gesê as hierdie dag om is, is die fakulteit siviele ingenieurswese klaar gebou. Eenvoudige taal. As daar nou vandag 'n student of 'n ouer is wat besig is om nou hierdie program te kyk en hy dink nou by homself, ek het nou 'n hoërskoolkind en ek gaan nou oor 3, 4 jaar van nou af moet hy begin studeer. En sy hart klop vinnig, want hier is nou 'n oplossing. Ons weet ons mense daar buite is vreesbevange, want ons sien wat op ons kampusse gebeur en ons sien die tendens wat besig is om te eskaleer. En daai ouer wil graag weet, hoorie, hier is 'n antwoord. Wat gaan ons kinders eendag kan by Akademia op hierdie kampus kom studeer? Ja. So ons mandaat is om wat ons noem 'n breë universitêre aanbod te skep. Ons het reeds nou 5 fakulteite. So jy kan nou by ons in die ekonomiese bestuurswetenskappe, geesteswetenskappe, natuurwetenskappe en die regte of in die opvoedkunde reeds studeer. En met daai 5 fakulteite kom ons dan in 2028 hierheen. Wat ons dan nou byvoeg intussen is ons beweeg nou in die landbou in, wat vir julle baie goeie nuus is en ons is uiteindelik baie bly dat ons dit kan doen. Die rede dat ons dit nooit kon doen nie, ons het nie die plek en fasiliteite gehad nie. Dan kan ons ook nou, wanneer ons hiernatoe kom, kan ons uitbrei in die natuurwetenskappe om kwalifikasies wat praktiese laboratoriumwerk vereis ook te kan doen. Hier kom 'n hele klomp laboratoria hier gebou. En dan ook die ingenieurswese. So ons begin in 2028 hopelik met 2 ingenieursgrade reeds en dan sal ons dit nou uitbrei soos wat ons aangaan. En ek dink die antwoord is dus dat ons die broodnodige breë aanbod vir ons gemeenskap daar stel. Ons kan nie alles vir almal wees nie. Dit is wat openbare universiteite moet doen, is om goed wat waarvoor daar klein vrae is te kan doen. Ons kan ongelukkig dit nie doen nie. Maar ek dink die belangrike hoofstroomgoed gaan ons aanbied by Akademia. En ek dink daarmee saam, en ek het nou daarna verwys, wat vir ons baie belangrik is. So as 'n student vra, wat gaan ek by Akademia kom doen? Dan gaan ons vir jou kwalifikasies bied wat 80% van ons gemeenskap wil doen. Maar ons gaan ook vir jou geleentheid gee en jou blootstel aan 'n wêreld en 'n manier van dink wat tot vorming lei, sodat jy selfstandige, gevormde karakter, 'n gesonde jong volwassene kan wees en jou plek kan volstaan. Marthinus, net vinnig om op te som. En ek wil so 'n bietjie die kultuuraspek daarvan terugbring. Ons gesels nou op die kanaal van Boer Media, Boer met 'n hoofletter B. En ons het gesien dat baie van ons mense het die afgelope 30, 40 jaar in 'n kulturele sin vuisvoors geraak, moeg geraak en moedeloos geraak. Dat soveel sodat baie van ons mense al op 'n punt gekom het waar hulle voel maar in terme van hulle identiteit is daar regtig nie meer vir hulle 'n leefruimte nie. Wat is die rol wat 'n akademia van soorte gaan speel in die herwin van daardie kulturele selfvertroue? Ek dink die beste is om te verwys na die naoorlogse tyd in ons eie geskiedenis, toe ons mense presies op dieselfde plek was en die antwoord was gewees om deur opleiding, goeie opleiding, gehalte opleiding, jouself van jou skoenveters op te tel. En dis die resep wat ons volg. Ons weet dat deur opleiding bemagtig ons mense, ons rus mense toe met karakter en met die regte kwalifikasies om ekonomies goed te doen, maar ook op ander maniere by te dra tot die samelewing. En ek dink daarom is hierdie so 'n positiewe projek. Dis 'n projek van hoop. Dis 'n projek wat wys wat in ons is. En dit is dat ons nie gaan lê nie, maar dat ons 'n antwoord bied vir die probleme waarmee ons te doen het en deur opleiding ons mense toerus en 'n geleentheid te gee. Ek dink daar's min dinge, min beleggings wat jy kan maak wat so groot opbrengs gee soos 'n kwalifikasie. Jy kan jou geld op enige plek gaan belê. Jy gaan nie so goeie opbrengs kry soos om 'n kwalifikasie te kry wat jou in staat stel om 'n suksesvolle lewe te hê nie. En ek dink deur opleiding gee ons vir ons mense hoop en maak ons dit vir mense moontlik ook om hier 'n baie suksesvolle lewe te kan hê. Julle het gehoor, Marthinus, baie dankie. Ons kan aanhou om te wees wat ons is. Ons kan trots wees daarop. Daar is 'n toekoms. Hier is bordjies oral wat sê toekomsbouers. Ons het gehoor die simbool van die versamelvoël en daar's 'n klomp positiewe dinge wat aan die gebeur is. Ons mense is besig om kapitaal met kultuur te trou en hierdie is die uitkoms daarvan. Daar's 'n toekoms vir ons mense. Dankie vir julle bydrae. Dankie vir julle opofferings en ons waardeer julle. Baie dankie. Ja. Waardeer hoor, baie dankie. Ek wil net namens Boer Media vir Van Wyk sê baie dankie dat jy vir ons opgehou het met speel sodat ons hierdie onderhoud kon voer. Nou kan jy rustig voortgaan. Ons gaan jou musiek geniet. Baie dankie, hoor.